Herman van Nazareth is die skepper van hierdie reuse beeld voor die kunste Kaap gebou in Kaapstad. Die Vlaams gebore van Nazareth woon in België, maar het 'n tweede tuiste aan die Weskus by Jakkalsfontein, waar ons hom gaan besoek het. Hier in sy sitkamer het hy ons vertel hoe hy in 1965 na Kaapstad gekom het om met 'n beurs aan Michaelis sy kunststudie voort te sit. Hoewel hy om sy indrukwekkende beeldhouwerke bekend is, is van Nazareth in die eerste plek 'n skilder en het hy tydens ons gesprek vooral daaroor gepraat. Hy het ook gepraat oor die kort, doch intense verhouding wat hy in die maande voor haar dood met die digter Ingrid Jonker gehad het en aan ons 'n boek gewys met 'n inskrywing aan hom wat sy kort na hul ontmoeting aan hom geskenk het. Die paar van die grote aardenke kreeg als mens en als kunstenaar. Dis februari 65. Een hoogtepunt van die besoek was toe hy in een van die slaapkamers aan ons sy jongste skilderye gaan wys het. En dit is my laatste werk dat ek maak. So my geluiden altyd minder en minder totdat alleen nog de kern overblijft. Ja. Alles onverbodig is weggelaten. Zelfs de kleur is zo sober.